So sit en wik en weeg jy nou tussen pivots, nê, nee, en dan wonder jy wat een om op te sit. Kan jy in 'n Center 360 belê? Ek praat hier met Pieter Swanepoel. Hy gaan my meer vertel. Wat is sy ervaring tot dusver met Center 360? Hoe loop die goeders en kom daai goed actually die mas op? So kom ons luister. Pieter, hoe lyk dit? Stil jou, Choopie. Nee, wat? Doodstil, rustig. Ja, sy. Okay, Center 360, vertel my 'n bietjie, hoe lyk julle boerdery opset hierso en waar pas die pivots in nie? Choopie, ons is 'n familieboerdery, is ek en my pa, my twee boeties wat saam boer. Ons is nou al 6 geslagte wat ons in die distrik is, wat ons maar lewe probeer maak, om dit nou so te stel. So julle maak ook al van die begin af nonsens. Ons maak al van die begin af nonsens hierso. Ons het so 25 jaar terug begin met die spulpunte en ons heel eerste spulpunt was 'n Center 360 wat ons by tweedehands gekoop het by Center 360. Ja. En dit het ons opgesit daai tyd het ons saam met oom Teens gewerk van Center 360 en oom Johan Visagie en oom Sam van der Berg, al daai manne was, ek dink ek is nog steeds daarso. En die spulpunt het hulle opgesit en die goed loop al, die oudste een is al 25 jaar plus en nog heeltyd het ons hulle pivots van nuut af opgesit en het ons die ontwerpe gedoen. Die goed het nie einde nie. Daar is niks verder om te sê nie, as aftermarket part op hulle, as jy nou bel na Center toe, is altyd goeie diens wat jou help. As jy luister, soek 'n wobbler pakket, is altyd bereid om jou te help, daar is nooit 'n probleem vanaf hulle kant nie. So sê gou vir my, hier waar ons nou staan, nê, julle, verduidelik my net gou die julle boerdery opset, hoe werk julle hier met hom? Want as ek hom so kyk, het lyk so aanvullende besproeiing wat julle doen hier. Dis 'n aanvullende besproeiing, Choopie, ons is op die sonkrag, volop sonkrag. Ons spuit op 'n dag hier 8 of 6 ure wat ons toegelaat word. En daarna staan die spulpunte, so die kostes op 'n hektaar is baie minder. En die pivots, die slytasie is ook die helfte minder, want die helfte van die tyd wat jy loop of fisies op hom. Okay, want maar nou vraagie, nee, want jy moet dan nou seker genoeg water kan deurkry in daai tyd wat jy dan nou met hom hardloop. Kom hulle pakkette die mas op? Hulle pakkette kom verseker die mas op. As jy vir hulle sê, luister hierso, dis my pipeline, dis wat ek het, werk vir my presiese pakket uit wat jou behoefte gaan voldoen. En dan sit vir jou en strepe, daai tipe van nee, goed? Glad, nee, hulle wobblers en hulle goed wat op hulle spulpunte is, maak ordentlik nat. So hulle weet daarom, hulle is nie net, hulle lyk nie net ordentlik daar by Nampo nie, hulle weet dan actually nee, hulle weet presies wat hulle doen. En die ander lekker ding van Center is hulle nuwe generasie bokse is op jou selfoon in, so jy beheer jou spulpunt van jou selfoon af, of jy nou ou of 'n nuwe generasie boks het, hulle kan vir jou plan maak om daai ding ook aan die gang te kry dat jy van 'n selfoon afloop. En dan kan jy self sien, okay, right, luister hierdie pivot, waar staan hy nou, wanneer, hoeveel hy gepomp het, die hele lot, en dan gaan jy. Ja, hulle het so ver gegaan om vir ons te help om tot ons vlotte by die rivier op hulle pakkette te sit, dat die pomp van jou foon af kan start, en start die spulpunt van jou foon af, wat nou is load shedding spesifiek gewees. Ja, want load shedding raak altyd 'n partytjie in besproeiingstyd. Altyd 'n partytjie in besproeiingstyd, want die nag opspring en die spulpunte gaan start, en hulle het ons het hulle genader en vir ons gesê, luister, hier is 'n oplossing vir julle. Soos gewoonlik het daar was daar geen moeilikheid met dit gewees nie. Jy sien, daai is wat ek like, want eerste ding is, nê, galvanizing. Hoe lyk die galvanizing nou as jy praat van 25 jaar later, hoe lyk daai pivot nou nog? Choopie, daai pivot loop nou nog sonder moeilikheid. Jy weet, dit is wat jy soek, nê, want dit is gewoonlik op die galvanizing waar jy die eerste issues basies optel. Ek meen, jy sê, ek meen radkaste, hulle vat die standaard universal radkaste, center drive, selfe storie, so jy het nie issues met dit nie. Glad nie, glad nie, glad nie. En dan, wat ek by jou wil hoor is, nê, hulle het mos nou hierdie ander struktuur, waar die ander ouens werk op met angle irons, het hulle daai pype, wat basies wat hulle deurwerk. Nou, wat dink jy van daai hele besigheid? Choopie, ons het nog nooit moeilikheid gehad met my pype en die kry nie dat hulle roes nie. Die angle iron is asof hy meer geneig is om vinniger galvanized te los as die ronde pype. Ek hoor jou. Ja, maar dis seker om daai skerp edges wat hy het. Dis seker dat hy die water bietjie in 'n mate terughou, maar die ronde pype doen dit inteendeel glad nie. So Center 360, kan jy hierdie besigheid aanbeveel vir ander boere? Ek sal hom enige dag aanbeveel vir enige iemand wat belangstel in dit. Okay, so dit is Pieter Swanepoel hierso van naby Leeudoringstad. As jy wonder, kan jy Center 360? Hy sê, jy kan my maar bel. Dis hier by Farm Spice af. Linkie bo of hieronder. Tot volgende keer. Groete.